Hoe hou jy jou tuinvingers besig in Julie? En wat is daar om te oes? Dis tyd vir uitvind in ons Julie tuin tot tafel kuier. En pleks van om vandag in die tuin te begin, is ons in die kombuis van die Institute of Culinary Arts. Maar waar is Karel? Ja, jy het reg geraai. Ek en Willie is vandag aan die stuur van kombuissake. Ja, en die eerste ding wat ons gaan doen is die voorbereiding van 'n smal lekker organiese spuitmiddel. Klink lekker, né? Maar nie vir die luise nie. En die groen geheim lê in hierdie emmer. Hier binne is die tansy wat ons so paar weke terug geplant het. En dan ons staatmaker in die tuin, die basiliekruid wat nou moet uitkom want hulle gaan nie die winter oorleef nie. Ek het hierdie emmer vol gepak met tansy en basiliekruid en dan oor nag laat week in kookwater. En wat ek nou gaan doen is om hierdie blare uit te haal sodat ons die aftreksel behou. Maar jy weet daar's eintlik soveel plante met sterk geure in die tuin wat jy kan gebruik. En jy kan eintlik jou eie resep opmaak. Jy kan sommer rusie bygooi of knoffel of lavendel. Ek dink is nogal lekker om bietjie te eksperimenteer en jou eie spesiale resep te kry. Na as al hierdie blare verwyder het, kan ons so halwe koppie seepoeier bygooi. Dit maak dat die bengsel lekker aan die plante kleef en dan verjaag ons definitief al hierdie insekte. Dit is 'n breë spektrum middel wat werk vir 'n verskeidenheid van peste, maar gebruik dit veral op koolgewasse want luise kuier graag op hulle. 'n Baie maklike manier om hierdie spuitmiddel aan te wend is om sommer van hierdie lemon verbena, weet so handvol te pluk. Ons doop dit daarin en dan soek ons die luise en slat vir hulle daarmee. Jy kan dit natuurlik ook in 'n spuitbottel gooi en op die plante spuit. Intussen was Karel aan die oes want vandag werk sy met die knolfamilie se rape en witwortels. Ek hoop nie jy het my kombuis te veel omgekrap nie. My Karel, hoe ken jy ons? Nee Karel, ons het baie mooi opgeruim. Wil jy met hier dat die rape so onder die grond groei? Hoe weet mens wanneer hulle gereed is om te oes? Weet jy die baie lekker ding van hierdie rape is as jy hierdie blare wegvee en jy sien daar uit die grond loer net so mooi perswangetjie, dan weet jy, dis reg. En vir die witwortels, moet jy maar jou vingers vat, grou in die grond en as jy sien daai witwortel is daar, trek hom uit. Witwortels hou van koel toestande en wil redelik diep gedurende herfsmaande geplant word. Maar wat plant ons in Julie? Ons gaan sommer vandag ons preie bedding aanval. Aangesien dit 'n lekker groente is om in die winter te plant, is dit nou tyd om hom in te sit. En dan so binne 6 weke kan mens hom gebruik. Daai wat daar staan is nou 2 maande oud en jy kan sien hulle het regtig al gegroei. Hierdie sterk saailinge kan ons nou 1-1 verdeel. Hulle is so 30 cm uit mekaar sit. Want dan gee dit vir elke plant spasie en genoeg plek om sy wortels deur te sit vir voeding om uiteindelik so te lyk. En dan 'n baie oulike wenk is as jy jou gebruikte preie wat jy nou klaar afgesny het oor het, die lobbe, is om hulle te plant met die wortels van nou onder toe. En dan gaan ek nou net eenvoudig 'n koeldrankbottel vat, die kop afsny, oor hom sit en so ons eie klein kweekhuisie maak. Preie is familie van die ui en knoffel en word dikwels gebruik om ekstrakt te geur. Dit lok min peste in die tuin, groei maklik van saad af en kan dwars deur die jaar geplant word. Nou vir die maak van steggies. Hier is 'n groot roosmaryntak wat sommer vir ons 'n klomp plantjies gaan gee. En dit is eintlik baie eenvoudig. Jy knip hulle so 20 cm van bo af. Baie belangrik, knip dit op harde hout. As jy hierdie boonste deeltjies in lê, gaan dit sommer binne 2 dae verlep en dan was al die moeite verniet. En al hierdie steggies gaan ons dan in hormoonpoeier druk, net so die pyntjie, en dan is hy gereed om grond toe te gaan. Die hormone is chemikalies, so as jy organies wil werk, plant die steggies net so. Maak seker die grond reineer goed en werk saailingkos in. Hoewel party mense steggies in 'n glas water sit om wortels te vorm, hou heelwat kruie nie daarvan nie en verkies die grond. Elke 7 tot 10 jaar behoort jy hierdie plante uit te haal, te verdeel en her te plant. Dis natuurlik as persies, al lyk dit nie so nie. Ek het spesiaal hierdie stingels gelos sodat jy kan sien dit het gegroei. So terwyl ek hierdie plant gaan verdeel, kan jy sōlank vir ons die bedding voorberei. Jy weet mos hoe. Ja, ek dink al wat jy doen is jy werk bietjie kompos in saam met beenmeel. Baie kompos en ten minste 2 hande beenmeel, so meter uit mekaar. So ek gaan nou hierdie bondel wortels opdeel in 'n klomp stukke. Jy kan nou vir ons dit so 10 cm onder die grond insit, lekker vasdruk. En weet jy Dieter, ek het hierdie aspersieplant as 'n geskenk gekry wat nou regtig vir ons 'n klomp plante gaan gee. Baie aspersies om van te eet. So, gaan soek jou aspersie vriend. Hier is nou nog so baie spasie hoor. Ek neem aan ons gaan pasmaatsies op plant. Vir nou die pietersielie want dis eintlik 'n vreeslike wonderlike plant wat die geur van aspersies gaan uitbring en dit bevorder. Maar aspersie op sigself is net so vriendelike oukie. Hy skei asperigin af
wat dan almal om hom bevorder vir beter groei. Dieter het besluit sy vingers is groen genoeg en is kombuis toe. Karel was besig met die wit wortels wat soeter is as geel wortels met 'n botterige tekstuur. Karel, ek is so bly ek in jou warm kombuis kom kuier want buite is dit vrek koud. Want ek maak die perfekte dis om jou op te warm. Dis 'n wit wortel en peersop en is 'n lekker vinnige sop om die familie te maak op baie koue wintersaande. Hier is die wit wortel geskil en opgesny en die peer is ook al opgesny. Ek los hulle in water sodat hulle nie oksideer nie en dan hulle nie daai breinkleur kry wat jy nie wil hê nie. En ons gaan dan begin deur ons botter te smelt in die pot en daarby voeg ons wit wortel en peer en dan gaan ons dit lekker karamiseer dat die natuurlike suikers uitkom. So 5 minute wat hy gaan prik. Nou gaan ons net die wit wortel en peer mengsel bedek met ons aftreksel. Jy kan groente of selfs hoender aftreksel gebruik en dan gaan ons dit laat prik so 15 tot 20 minute. Daarna word dit fyn gemaak. Karel noem dat mens die peer met appel kan vervang en as jy nie hou van die blou kaas waarmee sy dit bedien nie, gebruik 'n ander verouderde kaas van jou keuse. Karel se onthaal dis vandag is lam navarin. Dit is 'n Franse term vir 'n ryk lamsbredie wat gewoonlik met wortelgroentes as ook eie en aardappels gekook word. Lamsbredie word tradisioneel met rape bedien en ek dink die rede daarvoor is omdat lam en rape hulle unieke geure het en dat hulle mekaar fantasties komplementeer. Ek is nou besig om die lam basies net 'n bietjie bruin te maak en kleur te gee. Ek het klein bietjie sout en peper bygevoeg en sodra hy nou mooi bruin kleur het, gaan ons hom uithaal en 'n bietjie meel oor hom strooi sodat hy later net die sous mos lekker dik kan maak. Ons gaan nou ons eie in die pan byvoeg en dit gaan ons braai tot hy lekker bruin en karamiseer het. Daarna gaan ons die knoffel en die tamatiepasta byvoeg en dit gaan ons net lekker afkook sodat die geure lekker kombineer en intrek en dan moenie afskimp op die rooi wyn nie, gebruik 'n lekker goeie rooi wyn. Na die wyn voeg ons 'n bruin aftreksel by, dit kan of lam of selfs 'n bees aftreksel wees en dan sit ons die lam weer terug in die pot, deksel op en hy gaan prits so ongeveer 1 uur net tot die lam lekker sag is. Onthou, as jy 'n elektriese stoof het, kan jy 'n drukkoker gebruik om jou kooktye van bredies te verkort en so krag te spaar. Saam met die lamsbredie gaan ons 'n aartappel en raap kotlet maak en basies is dit dun skywe aartappel en raap wat in 'n mooi blomvorm gepak word. Verkieslik 2 lae en dan word dit in die oond gaar gemaak. Voordat ons die mooi blompatroon kan pak, het ons ghee of verhelderde botter nodig. Jy kan dit gaan koop of jy kan dit self maak en is baie eenvoudig. Ek is reeds hier besig. Basies smelt jy jou botter in 'n pot en dan al die melkproteïene wat na bo kom, gaan ons net afskep. Basies verhoog dit net die kooktemperatuur van die botter en dan sal jou produk nie brand wat jy daarmee maak nie. Das dit, dit is nou amper gereed. Ek gaan dit nou net 'n klein bietjie geur met fyn gemaalde kardemonsaad. Op 'n stukkie bakpapier gaan ons dan begin pak met ons skuwe. Tussen elke skuif gaan ons dan 'n bietjie van ons verhelderde botter smeer. Basies dan klou die skuwe net beter aan mekaar vas. Jy pak dan aartappelraap en so gaan jy aan totdat jy jou 2 lae gevorm het. Sy sit 'n tweede vel bakpapier bo-op die blom. Dan het jy 'n gewig nodig om dit te kompakteer en te verseker dat dit die vorm behou en nie opkrul gedurende die bakproses nie. Intussen was die lamsvleis byna gaar en moes die groente bykom. Karel voeg rape, seldery, wortels en sampioene by. Later, net voor bediening, word blokkies tamaties bygevoeg. Dit lyk heerlik, maar nou eers vir ons derde dis, wat die keer 'n geskenkpakkie behels. En nou vir die pap en melk. Karel, is dit 'n bietjie laat vir ontbytie? Glad nie, dit is pap en melk met 'n twist en dis nie net vandag ons nagereg nie, dit is ook ons onthoudis. En ons gaan begin deur ons wit wortel wat reeds geskil is, net verder met 'n groenteskille te skil in dun reepies totdat daar basies niks oorbly van hom nie. En daardie fyn reepies gaan ons lekker diep vet braai tot ligbruin en bros. Net seker maak ons dreineer al die olie af en gebruik sommer kombuispapier daarvoor. Saam met ons pap of wit wortel vlokkies gaan ons dan 'n wit wortel vanille gegeurde melk maak. En dit is baie eenvoudig, ons giet net die vanille gegeurde melk in 'n kastrol, voeg ons gekapte wit wortel by en dan gaan ons dit laat proe tot hy lekker sag en gaar is basies. Verwerk tot 'n puree en gooi dit deur 'n sif. Bedien die gebraaide witwortelvlokkies met die melk bo-oor en 'n titsokkie heuning of verpak dit soos Karel. Ons het 'n etiket vir beide die miniatuur vlokkieboksies sowel as die miniatuur melkie te ontwerp. Dit is dan uitgedruk op kleefpapier, uitgesny en op al die lyne het ons dan op gevou sodat hy mooi op die boksie gaan pas. En dan moet jy dit net netjies op jou boksie plak. Om die geskenkie af te rond, sit ons net dit albei in 'n selofaansakkie, bind dit mooi met 'n touwtjie vas en daar dit is, dis jou geskenk môreoggend uit jou pap en melk met die resep om nog te maak. Baie dankie. Kom ons loer weer na vandag se geregte. Dis onthou met die witwortelvlokkies en vanielegegeurde melk vir ontbyt of nagereg.
Ontspan met witwortel en peersop. En vir jou volgende onthaal, 'n heilsame lamsbredie met raap, galet en raappuree. Voor ons drie tuin tot tafelers wegval, nog iets oor witwortels en rape. Dit is inheems aan Eurasie en word al sedert antieke tye geëet. Rape is van die mosterd en radys familie en word wyd benut as veevoer. Die grootste voordeel van so tuin maak en kook is dat jy presies weet wat die seisoen dit is. Met die kaggelvuur, witwortels en rape, weet jy, dis winter. Nou toe, as jy soos baie van ons nog altyd na 'n raap en 'n witwortel met onkunde gekyk het, is dit nou nie meer nodig nie. Wys jou hoeveel 'n tuin vir jou kan teruggee as jy net 'n bietjie moeite daarmee doen.